Welkom allemaal, geliefdes. Julle is waarlik geliefdes. Dit is hoe God naar julle kyk. En ek onthou as kind het die dominee altyd die diens begin deur te sê welkom geliefdes. Laat my so dink aan my kinderdae en dit was baie positief geweest, want dit is 'n proklamasie van wie ons is. Ons is die geliefdes van God. So welkom geliefdes en welkom kerk en enige iemand wat inskakel, wat nie deel is van Patria nie, of nie in George is nie, ons wil vir julle ook baie welkom heet. Dit is ons online diens van George, Patria gemeente, en dit is vir ons lekker om saam met julle te wees, baie welkom. Ons kom ook by mekaar sondagoggende nou, 9 uur, by Tromanto, hier in George, en ons het in die laaste paar sondae sulke goeie tye gehad. God is regtig besig om sy kerk te bou en deur sy kerk te beweeg in ons stad. Daar is soveel getuienis wat inkom. Daar's mense wat genees word, mense wat deurbraak in hulle finansies en hulle besigheid, families wat herenig word, huwelike wat gered word, kinders wat vervreem was, wat weer terug is by hulle families. En dit is die tipe van goeders wat gebeur wanneer ons in God se teenwoordigheid is. God is in die besigheid van reconciliatie. Inteendeel, ons het die bediening ontvang van reconciliatie. En soos ons groei as kerk, soos ons groei in eenheid en waardering vir mekaar, so bewys ons God se liefde vir die wêreld. En dis wat Jesus ook gebid het net voordat hy gekruisig is. Hy het gebid, Vader, mag hulle een wees, soos ons een is. En dit is wat ons moet uitleef in daardie eenheid. En soos ons groei, soos ons meer volwasse raak, hoe meer ons God se karakter begin ervaar in ons lewens, wat liefde is, so begin ons werklik God se krag deur sy gees in ons sien. Nou vandag gaan ons spesifiek stilstaan rakende die geskenk van Abba Vader, en dit is Jesus Christus. En ons gaan spesifiek praat daaroor, ons gaan bietjie stilstaan by Romeine 5, so jylle kan solank jylle boekmerke insit daar in jylle Bybels by Romeine 5, ons gaan omtrent die jylle hoofstuk lees, en ons sien baie uit na die woord. Maar kom ons maak ons harte reg vir hierdie woordgeleentheid. Dis 'n geleentheid om intentioneel te wees rondom die woord van God, en kom ons sing hierdie lied saam en ons prys die Here en ons kry ons self gefokus voordat ons in die woord ingaan. Maar kom ons bid saam. Here, ons prys U naam. U is net 'n goeie God. Dankie dat U ons verlosser is. Dankie dat U ons eerste gekies het. En omdat ons deel is van U familie, en omdat U ons deel gemaak het, kan ons nou vrylik en sonder vrees na U toe kom. En dankie Here dat ons nie meer hoef behept te wees met straf nie, want U is die een wat ons vry gemaak het. U is die een wat vir ons lewe gee, in lewe en oorvloed, en lewe vir ewig, en dis waarna ons uitsien. Ons is lief vir U Here, mag U naam groot gemaak word in alles wat ons doen. En alles wat ook op hierdie online diens gebeur, mag dit U naam glorie gee. En Here, ons bid ook vir die woord wat uitgaan, mag dit vrug dra, soos U Heilige Gees dit openbaar. Here, ons is so afhanklik van U, ons het U nodig in alles wat ons doen. Ons prys U naam. In die naam van Jesus Christus bid ons dit. Amen. May Your praises live in every word we speak, and with every gift of breath we breathe You in. All the work that You have done consume our hearts, who then all the earth compares to who You are. Who then all the earth compares to who You are. A thousand hallelujahs, God, we lift unto Your name. A thousand hallelujahs.
to my heart. Who in all the earth compares to who you are? Who in all the earth compares to who you are? A thousand hallelujahs, God, we lift unto your name. A thousand hallelujahs, God, we lift up once again. And all creation lift his voice, declaring to the end, oh Lord, how great you are. And you are holy, strong, strong and mighty, ever faithful God. You are holy, strong and mighty, everlasting God. Yes, you declaring to the end, oh Lord, how great you are. Dit was so lekker om net saam te sing en die Here te loof en te prys. Ons het hierdie naweek 'n huwelikskursus gehad en dit was 'n wonderlike tyd gewees. En ek wil net ook vir Jaapie en Fransie en die Family Transformation Center span net sê baie dankie vir julle bediening. Ek glo dat die bediening in die huwelik 'n groot effek gaan hê en ons prys die Here daarvoor. En ons wil sommer nou net saam bid vir huwelike. Aangesien ons ingesaai het in huwelike in die naweek. Here, ons bid vir elke huwelik. In u kerk, Here, dis die boustene van u kerk. U families is die boustene van u kerk. Here, ek bid vir mans en vrouens wat lief is vir mekaar. Ek bid vir mans om op te staan as mans. Ek bid vir vrouens om op te staan as vrouens en elkeen se rol vol te staan. Ek bid vir die beskerming. Ek bid vir die kinders van daardie huwelike. Here, ek bid vir 'n eenheid wat klaar in die huwelik sal begin en dan sal oorvloei in na die kerk. En Here, mag u sentraal wees van elke huwelik. Bid vir die beskerming van elke huwelik. Ek bid teen die aanslae wat nou kom teen huwelike. En Here, ek bid vir 'n passie vir mans en vrouens na mekaar, dat 'n man sal sy vrou hunker en haar op die hande dra en die vrou sal die man ondersteun en help. Here, ek bid vir gesonde huwelike. En dankie Here vir die saad wat gesaai is in die huwelike in die naweek. En mag dit groot vrug dra. Mag die getuienis van gesonde huwelik die wêreld inbring, Here. Daai getuienis, die goedheid van God tentoonstel. Ons is lief vir Here, mag u naam alle eer kry deur hierdie getuienis. In Jesus naam bid ons dit. Amen. So vandag praat ons oor Abba se geskenk en Abba se geskenk is Jesus Christus. En dit was om alles reg te stel met Abba. Ons gaan bietjie tyd spandeer in Romeine 5 en soos ons die Romeine 5 gaan lees, gaan ons sien dit wat Jesus Christus gedoen het en die liefde van God. Die liefde van ons drie-enige God en hoe die Vader, Seun en Heilige Gees betrokke was by ons vrymaking en ons oorwinning wat ons nou het. Dit is so duidelik dat God
alles in plek gesit het. Hy het besluit, hy gaan op die manier ons verlos. En daardeur word sy goedheid bewys. En het is so wonderlik om deel te wees daarvan. Ons raak ook deel van sy koninkryk, ons raak deel van sy kerk, ons raak deel van Godse familie, deur ons verlossing in Jesus Christus, is wanneer ons glo in dit wat Jesus vir ons gedoen het. Nou kom ons lees Romeine 5, ons gaan elke gedeelte bietjie bestudeer, ons gaan kort stukkies lees en dan gaan ons stop en bietjie gesels daaroor, so dit gaan een lekker Bybelstudie wees, so kom ons geniet dit. Kom ons begin met Romeine 5 vers 1 tot 2. God het ons dan nou vrygespreek, deurdat ons glo. Daarom is daar nou vrede tussen ons en God deur ons Here Jesus Christus. Deurom het ons in die geloof ook vrye toegang verkry tot hierdie genade waar ons nou vas staan. En ons verheug ons ook in die hoop om deel te hê aan die heerlikheid van God. So daar's vier dinge wat ons in hierdie eerste gedeelte raak sien. Die eerste is ons is vrygespreek en daai vryspraak is direk gelink met ons geloof. Ons geloof in dit wat Jesus vir ons gedoen het. Maar ons is vrygespreek en daar is nou vrede tussen ons en God. Sonde het vyandskap gebring tussen ons en God. Daar was 'n skeiding gewees tussen ons en God. Maar dit wat Jesus vir ons gedoen het, het vrede gebring tussen ons en God. So dit is wat Jesus vir ons gedoen het. Daar is ook vrye toegang tot genade. Hierdie vrye toegang is nie net sodat ons verlos kan wees nie, maar ook sodat ons 'n oorwinnende lewe kan lei. So hierdie genade praat ook van 'n bekragtiging. Dis nie net die vryspraak van die straf wat ons moes ontvang nie, maar meer as dit, is dan ook die oorwinning wat ons kan leef en hy praat ook daarvan later in die skrif en ons gaan dit lees. En dan vierdens, ons raak deel van God se heerlikheid. Wanneer ons hierdie stelling maak, dat ons is maar net mense, is dit eintlik onakkuraat, want in Christus Jesus het ons deel gekry aan God se heerlikheid. Ons het deel gekry aan God se karakter. En in die volgende skrifgedeelte sien ons dat ons die Heilige Gees met ons het. En omdat ons die Heilige Gees met ons het, bekragtig sy gees ons om hierdie nuwe lewe te lei. En daardie lewe van heerlikheid, om God se heerlikheid uit te leef, is nie net vir een dag, wanneer ons een dag in die hemel is, of saam met God is nie, dit is nou al. Ons is klaar verenig in teendeel met God, in Christus Jesus, deur sy gees wat vir ons gegee is. Maar kom ons lees verder. Dit is egter nie al nie. En hy het paar sulke frases waar hy sê, wel, hier is dit, kyk bietjie hierna, en dan sê hy, okay, maar hier is nog iets, kom ek wys vir julle bietjie hierdie perspektief, en hy sê, dit is egter nie al nie. Ons verheug ons ook in die swaar kry, want ons weet swaar kry kweek volharding, en volharding kweek egtheid van geloof, en egtheid van geloof kweek hoop, en die hoop beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy vir ons gegee het. So, ons het hier 'n geleentheid om geloof in aksie te hê. Hy beklemtoon ook die belangrikheid van geloof. Hy sê, die egtheid van geloof gee vir ons die vermoë om hoop te hê en dan deel te hê aan hierdie verlossing. So, dit is geloof in aksie wat ons nou kan leef. So, wat ons Jesus sien in vers 5, dit sê, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy vir ons gegee het. So die Heilige Gees is die bewys van God se liefde. Daar's twee dinge wat ons hier raak sien. Ons sien God se liefde deur dit wat Jesus Christus gedoen het en ons sien God se liefde deur die feit dat die Heilige Gees nou met ons is. En dis wat hy hier beklemtoon. In Romeine 5 vers 6 tot 8 sê dit die volgende. Toe ons nog magteloos was, het Christus immers reeds op die bestemde tyd vir goddeloses gesterwe. 'N mens gee tog nie sommer jou lewe prys nie, selfs nie vir 'n regverdige nie.
Ja, toch, vir 'n goeie mens sal iemand miskien nog die moed hê om te sterwe. Maar God bewys sy liefde vir ons juis hierin dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. So wat ons hier sien is God se liefde bewys deur die sterwe van Jesus Christus, maar meer as dit. Dit het te doen met wanneer dit gebeur het, hoe dit gebeur het. Hy gaan verder en hy sê, nou hier is nog iets om te bewys hoe lief God vir ons gehad het. Hy sê, party mense sal nog sterf vir 'n goeie mens, maar definitief nie vir 'n slegte mens nie. Hy sê, maar God het ons so lief gehad, dat hy Jesus Christus vir ons gegee het, toe ons dit nie verdien het nie. En hy het sy lewe vir ons gegee. So hier is nog 'n bewys van God se liefde. In Romeine 5:9-11 sê dit, aangesien ons nou vrygespreek is op grond van sy versoeningsdood, staan dit soveel vaster dat ons deur hom ook van die straf van God gered sal word. Aangesien ons toe ons nog vyande was, deur die dood van sy seun met God versoen is, staan dit soveel vaster dat ons, nou dat ons versoen is, deur die lewe van sy seun gered sal word. Maar dit is nie al nie. Ons verheug ons ook in God deur ons Here Jesus Christus, deur wie ons nou die versoening ontvang het. So, ons is gered van die straf van God. Toe ek 'n jong Christen was, het ek altyd gedog ons is gered van die hel, ons is gered van Satan wat teen ons is. En in 'n mate is dit. Maar waarvan ons gered is, is die straf van God. As gevolg van die sonde wat in die wêreld is, was en die effek wat dit het op die mens, het ons verlossing nodig gehad. Ons sou die straf ontvang het, maar God was so lief vir ons, is so lief vir ons, dat hy hierdie verlossing bewerk het. So ons is gered van die straf van God. Ons sou die straf ontvang het, maar ons is nou gered daarvan. En ons is nou versoen met God. Ons kan nou weer een wees met hom. Daai skeiding wat daar was, is nie meer daar nie. Ons is nou versoen met hom en ons leef nou in daardie redding deur die bekragtiging van die Heilige Gees. Maar dan sê hy, en nog meer, dis asof hy hierso 'n respons wil uitroep. Hy wil 'n reaksie uitroep. En dis 'n reaksie van dankbaarheid waar ons vir onsself verheug in God in dit wat hy gedoen het. En intendeel, ek wil jou selfs aanmoedig. As jy moet, druk pause nou en sê dankie vir die Here, dankie vir sy goedheid en sy liefde. As gevolg van God se liefde het hy sy seun Jesus Christus vir ons gestuur om die prys te betaal en hy het die Heilige Gees vir ons gegee om ons te bekragtig om hierdie lewe van hoop te lei. Nou, wat hy hier sê is, kom ons druk net bietjie pause en ons sê net bietjie dankie vir hierdie amazing God wat ons so lief het. En ek dink dis so belangrik dat ons 'n lewe van dankbaarheid lewe. Ek het gehou van die prentjie wat Peer die ander dag verduidelik het. Hy sê, wanneer jy 'n Coke bottel het en jy gooi 'n Mentos daarin, dan het hy mos hierdie spontane reaksie waar hy so uitborrel. Ek weet nie of jy al daai videoklips gesien het op YouTube nie. En dis nogal baie interessant. Maar die Mentos, die lekkertjie wat hulle ingooi, dis die katalis. Nou, wat Peer toe nou verduidelik is, hy sê, daardie Mentos is dankbaarheid. Wanneer ons dankbaarheid toepas, dan is dit daai katalis en dit wat dan uitborrel is vreugde, joy. Ons het 'n goddelike joy wat uitborrel wanneer ons dankbaar is. So dit is wat hier gebeur. So wat ons in hierdie skrifgedeelte sien is dat Paulus amper wil pols druk en hy sê, kom ons wees net dankbaar. Kom ons wees dankbaar vir dit wat God gedoen het. Kom ons dink aan hierdie amazing goeie God. En dit bring 'n spontane reaksie van vreugde. Prys die Here, lofprysing, wat dan spontaan ontspring as gevolg van hierdie hart van dankbaarheid. En ek wil jou regtig bemoedig, leef 'n lewe van dankbaarheid, want dan gaan jy God se goedheid raak sien. In Romeine 5:12-18
sê dit ook weer, het begin weer met verder nog dit. Met andere woorden, hy wil nog iets verduidelik. En hy wil sê, dit is iets wat ons ook nou nog het. En hy sê die volgende, deur een mens het die sonde in die wêreld gekom, en deur die sonde die dood, en so die dood tot al die mense deur gedring, omdat almal gesondig het. Die sonde was al in die wêreld nog voordat die wet van Moses gegee is. Maar sonde word nie toegereken as daar nie 'n wet is nie. Nietemin het die dood heerskappy gevoer van Adam af tot by Moses. Ook oor mense wat nie gesondig het op dieselfde manier as die waarop Adam oortree het nie. Daar is ooreenkoms tussen Adam en hom wat sou kom. Maar met die genadegawe is dit anders as met die oortreding. Deur die oortreding van een mens het baie gesterf, maar die genade van God en die gawe wat deur die genade van die een mens Jesus Christus gekom het, is veel oorvloediger aan baie geskenk. Vers 16. En met die gawe van God is dit anders as met die sonde van die een mens. Op die oortreding van die een mens het die oordeel gevolg. En dit het tot veroordeling gelei. Maar op die baie oortredings het die genadegawe gevolg en dit het tot vryspraak gelei. Deur die oortreding van die een mens het die dood begin heerskappy voer deur hierdie een mens. Maar deur die een, Jesus Christus, is veel meer bereik. Die wat die oorvloed van genade en die vryspraak as gawe ontvang het, sal lewe en heerskappy voer. Soos een oortreding gelei het tot veroordeling van alle mense, so het een daad van gehoorsaamheid dis ook gelei tot vryspraak en lewe vir almal. So die verder nog dit boodskap wat hy wil uitbring, is dat ons is nou vrygespreek. Daar is nou oorwinning oor die sonde. Die sonde het in die wêreld gekom deur een mens, maar die vryspraak het gekom deur Jesus Christus. Daar is ook nou lewe. Daar is oorwinning oor die dood. So die dood het ingekom as gevolg van die sonde, maar as gevolg van dit wat Jesus Christus voor betaal het, kan ons nou lewe hê. So wat ons nog meer het en nog meer rede het vir lofprysing is, ons is vry. Ons is vry van die sonde en ons kan nou lewe en ons is vry van die dood. Dit is waarvoor Jesus Christus gesterf het en dit is waarvoor ons die Heilige Gees nou het, sodat ons hierdie lewe van oorwinning oor sonde en oorwinning oor die dood kan lewe. Vryspraak en lewe, dis wat ons het. Daar's 'n verdere skrifgedeelte wat ek met julle wil deel wat juis hierdie bevestig. Johannes 3 36 sê, wie in die Seun glo, het die ewige lewe. Wie egter aan die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom. Dit is in Christus Jesus dat ons vry gekom het van hierdie oordeel van God. Dit is deur Jesus Christus dat ons hierdie oorwinning het. Maar dit is baie duidelik dat as ons nie daai keuse maak nie, as ons nie in Christus Jesus is nie, sal ons nie daardie vryspraak en oorwinning kry nie. 1 Tessalonisense 5:9-10 stel dit baie goed. Hy sê God het ons tog nie bestem om gestraf te word nie. Dit sê dit so goed. Ons is nie bestem om gestraf te word nie. God wil nie hê dat ons gestraf moet word nie. Dan sê hy, maar om deur ons Here Jesus Christus verlos te word. Ons is nie bestem om gestraf te word nie, maar ons is deur ons Here Jesus Christus bestem om verlos te word. Dis wat hy sê. Ons het terwille van hy het terwille van ons gesterwe sodat ons of ons by sy koms nog lewe of reeds dood is, saam met hom kan lewe. Dis daai ewigheidswaarde waarvan ons verlede week gepraat het. Ons het 'n ewigheidswaarde in Jesus Christus gevind. Ons is nie meer bestem om gestraf te word nie. Maar deur Jesus Christus is ons nou bestem om verlos te word. Dit is wat God se plan was. Daai woord bestem beteken nou God het besluit
dat ons nie daartoe gaan gaan nie. Dit is nie hoe ons gaan eindig nie. Want hy het besluit, hy gaan iets doen, sodat ons lewe kan hê met Jesus Christus. En versoen kan wees met hom. Dit is wat God wou. En Romeine het dit so goed verduidelik in hoe liefdevol God vir ons is. En wat hy gedoen het deur die Heilige Gees, deur Jesus Christus, om ons te versoen met hom. Jesus Christus, Johannes 4:14 sê, Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie. So Jesus Christus het vir ons daardie pad gerig sodat ons in lewe en versoening met God kan leef. Dis wat God gedoen het. Want hy is so lief vir ons. Hy gee om vir ons. Wanneer mens groot word in omstandighede waar jy sukkel om dit te glo, is dit miskien omdat jy nie 'n gesonde verhouding met jou eie pa gehad het. Jy ken nie 'n goeie pa nie. Maar ons Abba Vader is 'n goeie pappa. En Romeine verduidelik dit waar hy sê, ons pappa was so lief vir ons, dat hy Jesus Christus vir ons gegee het, sodat ons nie meer bestem is vir straf nie, maar sodat ons verlos kan wees. Ons is nou nie meer vasgevang deur sonde nie. Ons is ook nie meer vasgevang in dood nie. Ons het nou lewe en lewe in oorvloed in Christus Jesus. Dis wie ons pappa is. En die bewys daarvan is dit wat hy vir ons gedoen het deur Jesus en die Heilige Gees. En dis wat ons moet glo. Ons moet glo in ons harte en ons moet bely met ons mond dat dit is wat Jesus vir ons gedoen het. Dit is wat die Heilige Gees vir ons beteken. En dit is hoe God oor ons voel. Ons identiteit is gesetel in daardie feit dat ons God se kinders is. Ons is God se kinders want hy is ons pappa. Hy het ons in sy familie ingebring deur dit wat hy gedoen het. Jesus Christus en die Heilige Gees. Ons stap nou dit uit deur die bekrachtiging. Ons kan deel wees van God se koninkryk. Ons kan betrokke wees in God se koninkryk. Ons kan produktief wees in God se koninkryk as gevolg van dit wat God doen. Hy het dit begin, hy het dit bestem, hy het dit besluit. En hy sal dit klaarmaak. Die lewe wat ons nou het in Christus Jesus is omdat hy dit doen van die begin tot die einde. En dis wie ons goeie God is. En Satan wil constant vir ons die leuen vertel van God is nie genadig nie. God is nie liefdevol nie. Hoe kan God sulke dinge doen? En dis 'n leuen uit die hel. As ons hierdie skrifgedeelte lees, wat die waarheid is rondom God se karakter, sien ons dat hy vir ons net lief is en dat hy alles bewerk het sodat ons een met hom kan wees. Die geskenk is vir ons gegee, die genadegawe is aan ons bekend gemaak, sodat ons vrylik deel kan hê daaraan, sê Romeine. Ons kan vrylik deel hê daaraan. En ek wil dit duidelik maak, ek hoop jy hoor, soos ek spreek, mag die Heilige Gees dit bevestig in jou hart, dat jy dit nou vrylik het en dit kan deel wees van jou lewe. Daardie liefde van die Heilige Gees is in jou uitgestort en jy kan nou dit uitleef met die bekrachtiging van die Heilige Gees. Jy kan 'n oorwinnende lewe lei. Jy moet 'n oorwinnende lewe lei in Jesus Christus, want dis waarvoor jy bestem is. Jy is nie bestem vir straf nie, jy is bestem vir ewige lewe en oorwinning in Jesus Christus. Ons het 'n hoop wat nie beskaam nie. Ons het 'n hoop wat ons lei na hierdie realiteit. En ons moet vashou en ons gedagtes was met die waarheid van die woord van God, sodat ons kan vasstaan op die waarheid, die absolute van God se karakter. Want dis wie God is. En dis wie hy nog altyd sal wees. Ek raak so opgewonde deur net te dink aan dit wat God vir ons gedoen het. Ek het een keer Renet na 'n vakansie oor toe gevat waar ek as kind vakansie gehou het. En ek was seker,
11, 12 jaar oud gewees toe ons by hierdie spesifieke vakansieoord was. En ons het bietjie deur dit gery en baie min het verander. Inteendeel, dit was vir my so interessant hoeveel goeders dieselfde gebly het oor die jare. Daar was 'n stroompie gewees en daar was 'n tou waarin in jy aan gehang het en jy het ingeswaai in die stroompie in. Ek wou gaan kyk of dit nog daar is. Ek het hierdie prentjies gehad in my kop van toe ek nog 'n kind was. Daar was so 'n winkeltjie gewees en daar was hierdie arcade games gewees waar jy 20 sent kon ingooi en dan kon jy videogames speel. Ek onthou ons het dit gedoen en ek kon gaan kaugom koop. Ek mag nooit kaugom gekou het nie, maar wanneer dit vakansie is, dan mag ons kaugom koop. So dis iets wat ek ook onthou het. Daar is soveel goeders wat ek onthou het deur net daar rond te stap en dit was vir my mooi oomblikke gewees en ek kon dit deel met Renet en met my kinders. En ek het teruggedink aan die dinge wat God ook vir my gedoen het. Net soos hierdie plekke, hierdie spesifieke dinge, herinneringe opgeroep het ek begin dink aan spesifieke goed wat God vir my gedoen het deur my lewe. Ek word hierdie jaar 46 en ek kan waarlik sê dat God was net goed. As ek terugkyk na my lewe, kan ek getuig van God wat getrou is. Ek dink aan oomblikke. So hierdie happy moments, soos hierdie vakansie waarna ek nou gedink het, is hierdie happy moments waar ek God ervaar het en God leer ken het. En daar was plekke waar God my bevry het van dinge wat ek nie kon sien nie, wat geopenbaar is aan my. God het my ook verlos van sekere dinge, slawerny en verkeerde verhoudinge. En God het my verlos van 'n sonde en die houvas wat sonde op my lewe gehad het. Die Here het my verlos deur my gesond te maak in tye waar ek siek was vir my en vir Renet en my kinders en ek kan terugdink daaraan en ek kan net dink, "Jog, God is so getrou, God is so goed." Ek kan dink aan tye waar God die voorsiener was in my lewe en nou nog die voorsiener is, maar daar was oomblikke in my lewe waar ek amper bankrot was en waar God my skuld gedelg het binne 'n week. Dit is oomblikke waarna ek terugdink en ons moet ons oë, ons geestelike oë en ore oop maak en raak sien wat God vir ons doen. God is elke dag besig in ons lewens. God is elke dag besig om hierdie realiteit van ons is nie bestem vir straf nie, maar vir lewe uit te leef in ons lewens. En ons moet dit raak sien. Wanneer ons harte sag is vir die geestelike, sal ons raak sien wat God vir ons doen. En ons sal God die eer gee vir dit wat hy doen. En dit gee vir ons 'n hart van dankbaarheid. Dit is daai dankbaarheid wat daardie vreugde in ons lewens gaan laat uitborrel soos ek verduidelik het. En wanneer dit uitborrel, sê die woord, is dit ons krag. Dis wat ons bekragtig om hierdie lewe te lewe. Dit is die vreugde van die Here, daardie vrug van die Gees wat ons bekragtig om vorentoe te beweeg. Wanneer ons naby is aan God, wanneer ons harte sag is, wanneer ons harte hard is vir die wêreld, soos Romeine 12:2 van praat, wanneer ons harte verhard vir die wêreld en draai na God en hom soek en sy wil soek en ons dit ontdek en dit doen en hom ontdek deur ons gehoorsaamheid en ons harte saam snoer in die lewe saam doen, dan is dit werklik waar ons vreugde en oorwinning en vrede kan ervaar. Wanneer jy in 'n situasie is en jy stres en jy's bekommerd, dan is jy nie op daai plek waar jy onthou wie God is nie. Onthou net bietjie wie is God en dit wat hy gedoen het. God is groot en behalwe dat hy groot en almagtig is en beheer is van alles, hy's soewerein, behalwe vir daai feit, is hy nog lief ook vir jou. En hy gee om vir jou. En hy het planne vir jou. Goeie planne. Jy moet dit net glo. En jy moet sê, Here, ek gee my lewe oor aan jou. Ek sit my wil onder u wil. Doen soos wat u wil. Abba Vader het vir ons 'n geskenk gegee. Jesus Christus. En hy het alles in plek gesit. Sodat ons nie
bestem is vir straf nie, maar vir lewe en lewe in oorvloed. Jy het 'n goddelike doel. Jy het 'n spesifieke purpose wat God vir jou gegee het om uit te leef. Daar's goeie werke wat jy moet doen. Behalwe dit, jy's gemaak om God te verheerlik deur alles wat hy deur jou wil doen. Leef dit voluit. Maak jou hart sag vir die geestelike om raak te sien wie God is in jou lewe, om raak te sien die effek van dit wat Jesus Christus vir ons gedoen het. Vra dat die Heilige Gees dit aan jou openbaar en dan in 'n hart van dankbaarheid gaan jy na God toe. En soos Filippense sê, Filippense 4, dan sal jy 'n vrede ontvang wat alle verstand te bowe gaan en dan sal jy die lewe kan lei wat God jou gemaak het om te leef. Ek wil jou bemoedig, gaan sit by die voete van die Here, begin met dankbaarheid. Sê, dankie Here, dankie dat U my so lief het en lief gehad het. Dankie Heilige Gees, dankie Jesus Christus, dankie Abba Vader. Baie dankie vir hierdie geleentheid om met julle te sit en ek hoop dat hierdie woord regtig effek in julle lewe sal hê. Ons bid saam. Heilige Gees, ek bid dat U hierdie woord nou sal openbaar in elkeen se hart. Mag die woord wat nou uitgegaan het, groot effek en vrug dra in die naam van Jesus Christus. Amen.